TGBN TV, Trinity Gospel Broadcasting Network. Goeiedag. Ek is pastoor Hardus van Deventer van die gemeente Shalom Kroonstad hier in die Vrystaat. Ek bied die program Arendsvlerke aan. Ek wil jou uitnooi. Onthou, Sondagmiddag om 17:30 is die heel eerste program wat ons uitsaai. En dan word dit herhaal Maandag om 20:00 uur, 8:00 die aand. En dan die laaste herhaling van die program is Donderdag om 10:30 in die oggende. Onthou geliefde, kom ons kom by mekaar. Kom ons ontdek die woord. Dit is so fantasties om op arendsvlerke te sweef op die winde van die Heilige Gees. Moet dit nie vergeet nie. Sondag 17:30, Maandag 8:00 die aand, 20:00 uur, Donderdag 10:30 in die oggende om 10:30. Ek sien jou daar. Onthou om in te skakel. Seën vir jou.